besef toe. Vir eens besef ek dat as daar nou 'n statistiek is wat 100% waar is, dan is die statistiek wat sê colored mense is vir baie dinge gebore. Maar colored mense is spesifiek gebore om te dans, my broers en susters. Daai mense kan vir jou dans, broers en susters. En ek begin trots te voel om 'n kalle te wees, dan kyk jy een kalle kan 'n hele dansvloer vir hom of haar self vat. Dit maak nie saak wie almal daar is nie, hulle vat die dansvloer vir hulle self. Dus kalle met jy dans, dan lyk dit so. Here we go! Choir full, then like a sword. Here we go.